Goeiemôre julle, ons is hier by Mokkies. Dit is Johan en Nico, ons is op Nico se boot vandag. Baie dankie daarvoor Nico. En dit het vreeslik baie gereën hierdie week. Die damvlak is baie hoog. Jy kan sien hoe ver hy opgestoot het hierso. Ons kan hoor hoe die water daar oor die wal gaan. So ons hoop ons kry ietsie. Ons hoop die bawers is aktief. En ek is doodseker ons gaan 'n baie lekker dag hê soos gewoonlik. Kom ons kyk of ons 'n paar lekker vet visse kan kry. So, pragtige oggend julle. Ons het nou 'n bietjie gegooi hierso, maar die oppervlakte is stil, ons sien nie bawer beweeg nie, so ons beweeg maar 'n bietjie aan weer. Mooiste plek, lekker structure, riete, alles. Maar die vis is net nie hier vanoggend nie, ons gaan nou skuif. Ons gaan hulle wel opspoor, maar hulle is nie hierso nie. Ons sê, hier's die eerste een. Ja, eerste babertjie vir die tafel. Hier is die eerste eenetjie. Ons sukkel. Ons sê, weer nou 'n mooi vis gehaak. Maar daar tussen die bosse. Wel, hy het getrek. Rooi popper. Swart groot visie. Ja, die vis is skaars vandag. Ja, enige iets is goed. Mooi peer. Ja, op 'n dag waar alles skaars is, is enige ding lekker, nê? Wat is stokkie het jy daar? Hierdie is die Kouma Matrix. Eerste keer wat ek vandag met hom vang. Ons vang gewoonlik met die wave towers. Wave towers is awesome, maar hierdie Kouma Matrix, hierdie is 8 voet. Ek is nogal beïndruk met hom. Bietjie duurder stok as die wave towers. Maar ja, baie lig. 3000 ITX katrolletjie op hom. So ek hou van 'n lekker ligte setup. 3000 werk baie goed op die wave tower rog, natuurlik die 4000 ITX ook in die fikke katrol. Mooi. Nou gaan hy terug. Dat sy impeer is alweer aan. Vir die derde keer. Babatjies. Nou sê, well done. Ja, dankie. Alhoewel ek het nie wil sê nie. Maar Elise kom sê. Sy het peer nou weer een het daar gegooi, geval. Ek moet sê hierdie Matrix se backbone is nie sleg. Ja, hy lyk mooi. Nee, hy's lekker styf daar, maar die punt is net sag vir die pop hier. Mooi popper te. Nou, hy werk mooi. Mooi lekker saam met die patrolletjie. Ek wil my net verloor hier. Dit kan veroorsaak dat ons swem. Ons sou al vergeet hier daarvan. As ek hom nou laat val hier so, dan moet ek swem. Die water is koud vandag. Ons sal maar die video laat aangaan tot op die einde. Wat fuck? Woe! No! Oh! Kijk hier, ek wil nou niks sê nie, nie, maar ek het regtig nie die reel gemaak nie. Nou net almal is op hierdie reel, nie net ek nie. Ja, ons is almal op hierdie reel. Ons is almal op hierdie reel. So, die reel is, as jy jou vis by die boot verloor, dan moet jy swem. Ja. Hoe trek jy hemp uit? Wat is die reël van dat in die winter wees? Ja, ons sal op dag verander, maar ek wil sê hierdie water is nou
nawe in winterwater. Wat is die temperatuur hier, Nico? 18.89. Ja, hy is bietjie. Dis hy koud. Hy is. Kijk, daar is mense wat oor boord val. Hoe diep is dit? Dit is 4 meter. Daar is die takke nie. Nee, dit is silverskoon vir jou, hoor. Nee. Hoop as iets wat keer. Oh, nee, ja. Want ek gaan nou gaan. Daar is dit nou maar so. Oeh! Amper val Johan daai kant af. Oh. Julle, al wat ek vir jou kan sê, moet jou vis die langs die boot verloor nie. Die water is koud. Jy sê, bly is ek, ek vang niks vis vandag nie. Dankie. Ek sê, jylle moet recht jou stil. As jylle nou pas vat, as het nacht. Kom, visie, visie, visie. Tikkie vis daar. Ja, daar is visse daar. Ja, daar is visse. Daar is visse. Daar. Lekker, Johan. Johan, pop vir bome. Vang bietjie visarend nie so. Man. Is dat nie een grote nie, maar hy is daarom. Hy is daar, hy is daar. Johan, pas op vir walk of plank. Ja. Daar is hy. My babberkie. Great, great, great. Die boomse tak gegooi. Soos Johan nou vir ons demonstreer hier so. Oor die boomse tak en dan tap hy onder die boom. Het ons die tapiekie, daar is hy, daar is hy. As hy nou oor die boom is, kan jy net sowel dit gebruik. Die boot verloor hom langs die boot kom. Man. As sy lekker die koe. Ja, so moeilike dag, manne. Die bakkies is daar hom af. Ja, nee. Is een moeilike dag. Trek hy visie. Hy lyk my kleiner as die popper as ek hoes. Of as die pumpkin. Ek wil hom nou so lang. Ek wil hom nou so lang kan hou as moontlik. Jy weet. As jy verloor is, dit die bakkie. Jy gaat inspring as hy verloor, hoor. So wees voorzichtig. Jy gaan slimmer wees as die ouwe die... Jy kan jy gloos. Jy kan nou maar afval. Sy bek is nie eers so groot soos die pumpkin nie, he? Kan jy gloos, kijk al. Mense kinders. En dit is die large? Ja, dit is die large pumpkin wat hy vat. Die large geel. Kijk al, sy bek is... Die pumpkin kan nie eers in sy bek ingaan. Mooi Nico, jy is goed om so'n klein visie te vang op so'n groot pumpkin. Yes, see. Hey, het lijkt toch vermantig. Beter vis, man. Hij is vermantig. Vandaag is enige vis een goeie vis. Yes, hy, dit is beter. Hij is vermantig, die kleintje. Hij op zwart. Ja, zwart. Verloor hem nou daar. Ja, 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 ja. Ja, ek geleer het. Ja, sy. Ja, dan sy nou af. Lekker man, lekker. Rekord nou. Hey, hy trek tot. Die is wat van vermantig.
paramanke. Ah, sy mooi man. Kom verloor hom nou hier by die boot. Ek wou so graag hê iemand nog so hom spet. Hier spet. Hy is nou by die boot toe. Ek is seker die water is bietjie warmer hier op. Ja. Hoeveel is hy? 23. 23, ja, jy sien. Ah, sy. Ah, sy, baie mooi, Johan. Daar is sy. Mooi, mooi, Johan. Krent. Mooi, sy, man. Ek het hier geskalk. Het jy skalkie? Nee, nee. Nee, ek het ongelukkig niks. Okay, julle, dit was 'n baie lekker dag soos altyd. Nico en Johan, ons het maar 'n bietjie gesukkel vandag. Die vis was baie skaars geweest, maar dit was lekker. Dit was lekker. Barber popping is altyd 'n plesier. En ja, volgende keer vang ons weer sakke vol vis. Ja, nee, definitief. Daar is hy, julle. Cheers. Wat ons jou?